Hier is je flitser vir hierdie week. Onlangs het die Stokkie Lekker maatskappy besluit dat hulle gaan 'n splinternuwe flavour uitbring. Die flavour is bacon. Bacon gaan nou saam met die blou kaas, borsmelk en absinthe flavours wat hulle so rukkie terug uitgebring het. Nou die probleem met die Stokkie Lekker was nie die feit dat dit bacon was nie, dit was die feit dat dit $10 gekos het. En as bacon jou ding is, wees op die uitkyk vir 'n nuwe bacon flavour die ouder het. Dit gee greasy breakfast soal vir jou tekens. A Peruvian environmentalist activist het onlangs sy goeie dade 'n bietjie verder gevat. Buiten die feit dat hy 'n Johnny Depp lookalike is, het hy besluit om met 'n boom te trou. Soos 'n regte seremonie te hê en met die boom te trou. Hy het 'n ring aan sy vinger gesit en soos dit 'n regte man betaam, het hy die seremonie afgesluit met 'n soet. En laastens is ons 'n ou wat in sy eie lewe net wen. Hy het vir 2 minute en 38 sekondes besluit om 'n rap song te skryf wat glad nie die letter E bevat. Elke nuwe woord in sy song het net die vokaal E in. I can feel tight up sana. Check this out. Wow, actually did it. Post this track to your pals. Got an act for blowing your brains out. Videobloggers of vloggers, soos hulle dit eers bekend staan, is besig om ook in Suid-Afrika nou groot te gaan. Is jou pa se tutie 'n chili? Want hy is fucking hard. 'N Boer sukke vrou. Wil jy my poppie wees, baba? Jy ewe hond jou naai, skreeu in die berg. En hierdie seun met sy Britse aksent het besluit hy gaan vir mense vertel wat sy Afrikaanse pick-up lines werk. Pretty much just use them on South African girls, you know, and work on your skills. Your thunder, like nets or some ice cuffs. Nies jy vet nie, maar vol van kos. En ek is pretty sure as jy vir iemand gaan sê hulle tanden lyk soos 'n yskas wat is vol kos, gaan jy eerder 'n PK kry as wat jy gaan 'n vlieg kry. So as jy 'n internet troll is, het jy heel waarskynlik Beatenburg se nuwe video gesien. Ons het dit ook gesien en ook gesien dat hulle nie al die footage gebruik het wat hulle daai dag geskiet het nie. Want ons was daar. En hierdie is wat jy nie gesien het by die vervolging van Chelsea Blackford. My head's in the way of my heart. Chelsea Blackmore, I don't wanna play this game. Chelsea Blackmore, I don't wanna call your name. Chelsea Blackmore, I don't wanna play this game. Chelsea Blackmore, I don't wanna call your name. Chelsea. Brandon Youngblood het nie geluister toe hulle gesê het moenie hier by die huis probeer nie. Nee, hy het besluit om melk te vat en dit deur sy oog te smoor. Maar hy het dit nou gedoen en nou is hy in die Guinness World Records omdat hy so gaan en dan kom hom melk by sy oog uit. En dit ook onlangs 'n baba gehad. En ek weet nie hoe hy die baba gehad. En voor ons groet, hierdie foto van 'n wetenskaplike kerk het onlangs die internet betree en as ons dit van bo af kyk, is die vorm redelik vals. Maar dit help ook hier erg dat die mense hulle slowly rising up gemaakt het. Maar dit daar gelaat, jy kan die drill, klik hier onder, comment, subscribe, doen jou ding, maak sê dat jy check in van flits elke week. Tot dan, sien ons jou weer.